Word ook gebruik in 'n manier waar mense of idees gelabel en dismiss word. So as jy inligting wys wat dalk teenstrydig is met die groep se sieninge, dan sal die persoon of jouself, hy sal jou label en dismiss of hy sal sê, ja, maar hierdie inligting is deel van daai groep en dis hoekom dit maak nie saak nie. Jy weet, so as jy nou iets uitwys wat dalk teenstrydig is wat hy sê of wat hy leer en jou bron kom dalk van 'n persoon wat 'n Katoliek is of iemand wat nou deel is van hierdie MAR, want dit is die groot ding wat hy nou gebruik om mense meer bang te maak. Jy weet, dan kan hy dit dismiss. Hy hoef nie daarmee te deel nie. So hier is 'n uittreksel waar hy die NAR, dis nou die New Apostolic Reformation idee, gebruik om mense en idees weg te wys, ook om volgelinge natuurlik bang te maak met hierdie idee. En ek wil net sê, persoonlik is my geloofsoortuigings nogal redelik ver weg van die New Apostolic Reformation. Maar yes, like, ek weet nie of ek hulle almal sal uitmaak as hierdie evil groep. Jy weet, ek weet nie wat hy probeer doen. En die ander ding wat ek ook nie dink hy verstaan nie, is dat dis regtig nie so groot groep nie. Ek meen, dis 'n ander ding. Hulle sal koneksies kry met mense, jy weet, iemand het dalk in 'n foto saam met iemand wat 'n NAR persoon is, of hulle het iets gesê wat daai ander persoon ook gesê het, of hulle het 'n liedjie gespeel in hulle kerk wat daai mense ook, jy weet, dan word alles geconnect. Dan is dit, oh, NAR, NAR. Maar kom ons hoor dit uit sy mond uit. Jy sien, ek het hom gesê hy's 'n NAR agent. So jy is 'n NAR, Apostolic Reformation agent, want hy's 'n NAR, New Apostolic Reformation agent. En dis wat hierdie hele NAR op ingestel is. Van hom Angus Buchan se grootste vriende is New Age Apostolic Reformation. Tydens die Apostolic Prophetic Conference wat deur ene New Apostolic Reformation gereël was, hier 'n New Age Agnostic Reformation spanfoto, naamlik deur die New Age Apostolic Reformation herlewing. Die NAR, New Apostolic Reformation. Nou hier staan ons nou ook die woord apostolic. Wat doen die NAR of New Apostolic Reformation vandag in 2018? New Apostolic Reformation beweging in Suid-Afrika, Apostolic Reformation beweging en the New Apostolic Reformation, die New Age Reformation of die NAR beweging nie. Okay.